Goeiedag, welkom bij Amazing Testimonies by Ordinary People. Dit is episode 1 en vandaag heb ik vir Zander Skottiese bij mij. Ons gaan lekker saam kuier, so sit terug en relax en ons hoop jy gaan iets hieruit leer. Amen. Great, so ja, Zander, baie dankie dat jy vandag eers ek wil hierdie dag gehoor. En ons wil graag van jou story hoor, ek wil jy moet ons heel van die begin op het tel. Amen, prijs die Heere. Alles, net omdat God in my is, en hy het my gekies, vir oomlik soos hierdie. So ja, so, daar is so baie plek om te begin, maar, so, Heere, waar begin een mens? Ek denk, soos ek gesê het, my grootste impact van my leven het maar gebeur nadat my pa oorlede is. So ja, ek kan maar alles eintlik maar sê dat God is lewe. Ja. Jesus is so lief vir ons. En die duivel is 'n leenaar. En so, vanaf dat ek gebore is, het ek probeer om my uit te haal. Toe ek 2 jaar oud was, ek is gebore met 3 niere. En toe word ek siek toe ek 2 jaar oud was. Gaan dokters toe, hulle vind toe uit, 2 van my niere is die dus funksioneel. En ons allemaal vriek toe uit, my maal is toe, jyne, wat gaan ons maak? En so vanaf dat ek 2 jaar oud was, toe lewe ek met 1 nier. En ja, dit het my nooit reg negatief ingedoen, maar ja, die Here het alweer 'n doel en 'n purpose daarmee gehad. En so deur dit, deur ek, ja, kan my sê tot ek seker maar 10 jaar oud was, was ek nogals baie siek gewees deur die hele klomp dinge in my lewe, inspuitings, my neus, my ore. In en uit die hospitaal? In en uit die hospitaal. Ek het operasies gehad, seker meer as 14 keer. My blaas, so ek het een groot van hier af tot hier, so van my niere waar my niere uitgehaal het. Maar ja, die Here het my werklik genees en sy hand was nog altyd daar en hy het my gered. En ons het getrek in 2018, die 14e November van Pretoria af hiertoe. Okay. En 3 weke voor ons hiertoe getrek het, was ons in 'n 4-uur lang gewapende roof. Sjoe. Ek dink dit is actually die eerste keer in ons lewens waar ons werklik God ervaar het. Want toe die ouens afgekom het met die gewere, toe dadelik toe die ene sy gewere teen my rug gedruk en my maat toe in 'n fitting gegaan, sy het begin ruk en skree goeters. Sy het nou gedink, hier sit nou, ek gaan my seun doodmaak. Ja. En ja, toe was ek my broer, ag nee, ek my ma en my suster en my pa, en ons het allemaal net hande gegryp en toe het ons net begin bid. Ja, so die Here het ons werklik gered daai aand. Niemand was seer gemaak nie. Hulle tot ja, my ma tot vir hulle gevra om die foon en sy simkaart uit te haal sodat ons die polisie kan bel. So die Here se hand was werklik daar gewees, die ouens se gewere was voor ons teen my gewees, die ene het sy gewere teen my rug gedruk. So die Here het my tot my ore toe gemaak, sekere goeders wat hulle vir my gesê het daai aand, het die Here letterlik my ore toe gemaak. My broer karate gedoen 25 jaar van sy lewe, so hy het klop trofees en goed in die huis gehad en hulle het dit gesien toe, dink hulle dit was ek wat dit gedoen het, toe sê hulle soos, "Oh, wat gaan jy doen as ons jou familie doodmaak?" En sien al die trofees en sien jy kan karate doen. Ek kon dit nie eens onthou nie. Sjoe. My ma het dit vir my vertel, sê ek, "Wow, dit is so crazy." En al die kere wat hulle ingebreek het by ons, was hulle nooit 'n keer in my kamer. In die 7 jaar wat ons gebly het in daai huis, het hulle nooit in my kamer gekom nie. Wat nogals my amazing was. Sê vir my dat die Here regtig sy hart op my lewe gehad het en het. En toe trek ons hier toe, 2008, die 14e November, toe land ons hier so in Jeffreys. En ja, dit was 'n hele proses tot nou toe, wat die Here letterlik net ons gesif het. Ons lewens gesif het, wie ons was, wat ons gedink het, waar ons identiteit gelê het, kom het wel af huis uit, alles het geloop, so stroop. Ek het altyd gekry wat ek wou gehad het, maar ek het nooit Jesus gehad nie. So my lewe was maar altyd leeg. En deur hoërskool loopbaan gegaan, ek was geboelie vir omtrent 3 jaar, en dit was my baie rof gewees. En ook die lewe hierso, die passie, die mense, almal was baie anders. So dit was my baie moeilik om aan te pas. En ja, deur die hele hoërskool loopbaan het ek
katholiek in die kerk toe gegaan en toe vind ek Here daar en deur sekere mense wat ek ontmoet het, vooral Ludie de Tooi was my letterlijk een broeder in Christus gewees, as gevolg van hom, baie van hom en wat hy gedoen het in sy obedience is ek waar ek is vandag. En ek is baie dankbaar daarvoor. En ja, dit was net een amazing proces geweest hoe die Here my ingeskakel het en hy het my leer surf. En dit is soos ek sê, dit is al alles begin het, waar al my die hele proces, my hele loop met die Here begin het. En dit was net so amazing geweest en waar ek myself gevind in die tree en al die dinge. Maar toch het ek nie een volle verhouding gehad met die Here nie. Ek het my hart gegeef vir die Here in 2016 my Mighty Men. Maar ek het nooit tot en met laas jaar werkelijk myself surrender en gegee aan die Here. Sure. En om terug te kom na die deel waar ek geboelie was, dit was my baie rof geweest vir 3 jaar lang omtrent. En so 15 kilo's opgetel, want ek het my comfort gekry in kos. En dit was my wegkryplek waar ek goed gevoel het oor myself. En toe doen ek matriek, toe maak matriek klaar, toe doen ek my gap jaar. En met my oriëntasie daar het ek omtrent meer as halfte van die gewig afgeskud. En goed gevoel oor myself. En ja, dit was een amazing gap jaar wat ek gedoen het. Deur die ding gegaan, lekker vriende gehad, maar ook nooit solidly connect met die Here. Meer tyd gemors as enig iets anders. Het is moeilik om te dink dat mense een gap jaar doen vir Christus, maar jy is nie 100% daar nie. Nee, meeste mense is daar, maar hulle is nie daar nie, want hulle word geforceerd deur hulle ouers of so iets, jy weet. Jy is daar nie uit jou eie wil uit nie. Maar ek is nog steeds dankbaar dat ek deur dit was. Want die goed wat ek al geleer het, pas ek nou toe in my lewe. Absoluut. So ja, dit is baie amazing en ek baie dankbaar daarvoor. En toe is, ja, ek het gewerk by Albus Furniture daarsel vir omtrent 2,5 jaar. En toe het ek net besluit, ek is nou klaar met die massaproduksie, dit my siel doodgemaak, ek is 'n passievolle mens. En ja, toe gaan ek op my eie, toe kry ek 'n geleentheid om op my eie te gaan, begin my eie besigheid. Ekskuus, ek gaan jou in die rede val. Yes. So ek wil net vir die kykers vertel, jy is het groot aan my hou van Janne te werk. Yes. Ek is van so klein af, is ek nog altyd passievol oor konstruksie, argitektuur, enige iets binnenhuis, buitenhuis, is my hele foon is net vol van idees. En dit is weer Christus hoe die Here my gemaak het. Ek en my pa het altyd Sondag het ons in die kar gaan klim en dan ons huise gaan kyk en ons gaan kyk na skouhuise net om te droom. Yeah. En dit was my iets baie spesiaals, so ek is nog altyd, ek is mal oor houtwerk, konstruksie, argitektuur, alles hoe alles saamwerk, ja, al die verskillende elemente, dit is my baie amazing. Sure. En ja, so finally die Here my begin gebruik en my drome en my passies wat hy vir my het begin waar word. Ja, ek is so dankbaar. Dit was nog so 3 jaar. My pa is oorlede 'n week voor ek bedank het by Elmo's. En so ek het die grootste move van my lewe gemaak net toe my pa oorlede is. Maar al die pad het ek nog steeds vasgehou in die Here. Nooit laat gaan van die Here nie, maar my pa het geskei. Ek het my lewe gaan leef. Heeltemal verdwaal. In die wêreld gewees, alles gedoen wat allemaal gedoen het. Maar ja, die Here het my gered, uit die duisternis uit die donkerheid uit, en 'n week voor lockdown, toe gaan ek saam met my ma kerk toe, en toe was ons daar so gewees, en uitgepreek met die naam Johnny Lou, en aan die einde van dit, toe bid hy vir my, en toe profeteer hy oor my lewe, oor houtwerk, en spesifiek, dat ek gaan werk met unieke houtwerk, ek gaan ja, amazing goed is dit. En toe is ek soos, wow, Here, okay, ek is nou op die regte pad. Hoe shake dit jou 'n bietjie? Dit het my geshake, want ek was op 'n verkeerde plek en ek het geweet, hierdie is my droom, dit lê binne my, maar ek het nie geweet hoe ek gaan by dit uitkom nie. En ek was net soos, wow, okay, sure, it's time to turn back to God. Yeah. En ja, dit was 'n proses gewees, toe kom lockdown, en toe dit mens basically forceer om die Here te gaan vind. You know, to lock yourself down with Jesus in your house. Sure. En ja, die Here het alles net so laat in plek val, dat hy my
uit die ou lewe uitgehaal het, uit die ou plek van verwoesting, uit die duisternis, uit die vriendskappe uit, uit die hele plek uit. En ja, die Heer het my in een nieuwe plek ingesit vol liefde. En so dankbaar, die Heer het vir my solid vriende gegee in Christus. En specifiek een persoon, Simonie, waar ja, Simonie, ek is so dankbaar dat sy deel is van my lewe. Vir die tyd soos hierdie, dat die Heer het haar letterlik soos 'n engel gestuur aan my toe. En ek is net so dankbaar, want altyd as ek en sy by mekaar is, is die Heer tussen in. En ons bid altyd en ons laat altyd die Heer toe dat hy tussen is in ons verhouding as vriende. En dit is so amazing om te sien hoe ons self gegroei het in Christus in die laaste jaar, jaar en 'n half wat ek en sy vriende is. Dit is regtig amazing. Sure. Ons het so solid, solid, solid verhouding in die Heer. En sterker, en ons bou mekaar op, ons bid vir mekaar, ons dra mekaar op. En as sy af is, dan tel ek al op. As ek af is, dan tel sy my op, sy sê, nee Sander, kom aan. Ek gaan nou na jou toe, bel jou nou. Moet nie alleen wees nie, moet nie hierdie ding alleen vuis nie. Sy sê, Heere is lief vir jou, die Heere is het oorwinnaar, jy is het oorwinnaar, jy is kry. Dit is my half die perfecte voorbeeld van hoe mens in die huwelik moet wees. Dit is die ding, jy weet. Ek en Simonie het so a pure Jesus friendship relationship, ja. Dat die wereld, dit breed die wereld sy brein. Ja. Soveel mense denk, daar is iets aan tussen ons, maar daar is nie. Dit is pure, purely Jesus. Toch soek hulle daar, so hulle gee aan daar. Yes, yes. And we know, en ons is net as ons gaan aan. Die Heere sê, gaan aan, vat jou kruis en stap en ja. Doen jou ding. And that will cause people to see, be like, wow, we want that. Just keep on doing what you do. Yes, en ons is alles as gevolg van, dit is nie ons nie. We give all the glory and the honor to Jesus. As gevolg van wat hy gedoen het vir ons. So ja, God is just so amazing. Ja. Net om 'n bietjie terug te kom na jou pa is 3 jaar terug oor hier. Yes. En wat gebeur het in daai tyd en dan ook weer waar die laaste 3 maande wat gebeur het, dit is onlangs, jy weet, yes. Dit is vars en dit is alles. Vertel ons 'n bietjie in detail daarvan. So my in 2014 is my ma vir omtrent 40 dae. Ja, is naas genoeg 40 dae. Baie, dis wat nou dat ek al aan dit. So 40 dae is in Australië toe om my broer te gaan kuier. En my ma is net voor dit genees van fibromyalgie, wat op daai tyd 'n ongeneesbare siekte was. Hulle was na 'n profeet toe en hy het hulle gebid op die spot en op my ma gebid en geprofeteer oor hulle dat hulle Australië toe gaan en al daai. En van daai dag af wat die profeet gebid het op my ma oor my ma is dit verby. Dit was 'n ongeneesbare siekte, medies ongeneesbare siekte gewees. Yes. Amen. Amen. Dis so amazing. En my ma net daar, sy daai dag het self pille gelos en sy het gestap in haar geloof en sy is unhealed. Sy glad nie meer mediese of enigiets op. Niks, daai middag het sy al goed weggegooi. Sy het hier en daar het sy nog kan ek sê simptome gekry daarvan. Maar dan sy net geproklameer wat die Here gedoen het alreeds. Ja, toe raak my pa siek en hy is geretrench wat. En toe raak my pa siek. As gevolg van sy siekte? As gevolg van sy siekte, as gevolg van, ja, dit is maar net 'n 4 jaar proses gewees optrek. En toe kom hulle terug van Australië af en toe begin my pa net glad nie lekker raak. En met die suiker, die hart, al die goeders, al die pille wat hy op was, het hom net heeltemal aangetast. En hy was maar tot op sy ou dag, tot op sy doodsdag, was hy 'n soet tand gewees. So, maar die Here het werklik in sy gebrok en sy siekte waar hy deurgegaan het, wat hy deurgegaan het, het die Here hom so sterk gemaak. En hy, wow, God het so deur hom gewerk. Ja. Dit is amazing. Ja, ons het ek het 'n foto van hom waar hy in sy rolstoel sit en skei die sy handes op na die Here toe. Met die son was dit sak. Ja. En hy was sy geloof was so sterk. So dit was vir jou die ultimate voorbeeld gewees. Ja, dit was baie amazing, maar ek kon nie hanteer die situasie hanteer waardeur hy gaan nie. So ek was daar gewees in die oggend en dan sê ek hi en bye. Because I couldn't handle it. Sure. Ek en my pa het nog as die een dag
een aunt, toen zij in die rolstoel bij haar huis. Dat was nogal actually crazy. Hij was in die rolstoel geweest voor 6 maanden toen ze bij het trouwen. En was toen een pastoor bij die trouwen. En die geest praatte met die pastoor. En die zei, ons moet die trouwen nou stop en bid vir my pa vir een miracle. En hulle bid vir my pa, my pa staan toe op na 6 maanden. Hy was so slap. Die ceremonie was nie al gestop. Die ceremonie was gestop. En toen staan my pa op uit die rolstoel uit. En hy was so swak dat ek en my broer moes om optel op die bus. Hy was letterlijk, en hy was een groot, hy was 115 kilogram. Okay. Sterk hou, en hy was dus so dun geweest. En toen bel hy my nog daai dag, toe sê sy, Zama, ek het opgestaan uit die rolstoel uit. En ek was soos, wat, nooit, is so amazing. En sê, die hele ceremonie het hulle gestop vir my. En ek was soos, wow, dit is amazing. En dit het so vir 3 maanden aangehou en ons was allemaal super positief. Yeah. En toe gradually, toe begin het net weer so af en af gaan. En toe vir die laatste 3 maanden van sy lewe was sy op een hospitaalbed in die huis geweest in sy kamer, maar het was nog eens amazing, want sy sê die mier hier so vol skrif geskryf, en sy het my ma al 3 die mieren in hulle kamer vol skrifte geskryf vir my pa, so as hy daar le, dan kan hy skrif lees, en hy kan homself opbou, ja. En net homself remind on wat die Here gedoen het. Het hom gehelp met die healing proces. Dit het hom verseker gehelp. En ja, tot die aand wat hy oorlede was het amazing, ek het daarom een geleentheid gehad om te sien daai dag. En twee dag voor dit zijn nieren op haar werk. Mm. En toen zei mijn moeder voor mij daar middag. En ja, dit was nogal zo mee geraak. Maar ja, toen gaan mijn moeder met Tanny was hier zo om te kijken naar mijn pa om ons te helpen. Goed. En zij is ook een engel wat gestuurd is, mijn ma's zuster, jongste zuster. En ja, dit was, ik denk daai ochtend, dit was die donderdagochtend of vrijdagochtend. Toen een kwart oor 3 of zoiets, dus mijn pa geleden. En mijn ma was letterlijk bij mijn pa geweest, het gebed vond. Zij het uit zijn opa en oma zijn Bijbel uitgelees, worship muziek geluisterd. En ja, mijn ma had letterlijk net van gesê, laat gaan. Ja. En dat is wel voor hy gewaag het. Sure. En toen mijn ma van, laat gaan. Toe gaan hy. Kan nie gaan. Ja. Sure. En het was so amazing, ons het in daai aand, het was een van die meest asemberoewendste elektrische storms ervaar. En in Jeffries, vir mense wat in Jeffries bly, dit gebeur. Jy sal dat nou en dan sal jy die weerlig sien, maar jy hoor het nie. En daai aand was letterlijk, dit was een strobelight show in die hemel gewees, soos wat ons die laaste paar jare ervaar. Yes, ja. En ek sê toen nog vir hom Gabriel, so paar dagen na, dit was definitief een geestelike ding. Dit is asof die engele reg gemaak het om een generaal in die army te ontvang. Sure. En daar was tot ongelovige mense wat het gesê het. Sure. Is amazing. En het was dus wow. En vanaf dat dit gebeur het, daai aand was die eerste keer dat het gebeur het, die laaste dus nou van my pa oorlede is, tot nou toe gebeur het. Ek meen, ons het self gesien nou onlangs. Hmm. En dis so een geestelike ding. Ja, dit was so paar maande yes, al iets terug. Yes, toe hy so recht omgegaan het om die baai. Mensen baie mooie foto's in die wat. Yes, ja, dit was baie amazing. Maar toe kom jou moeilike tyd, toe het jy nou een moeilike tyd op pad het jy geloof. Ja, toe kom my moeilike tyd en ek was my vriende met die verkeerde mense. Ek het maar my gedink hulle is my broers en my sisters, maar eintlik was hulle maar nie my broers en my sisters. Maar die duivelse leens geweest. Yes, ja. Die duivel het hulle gebruik om my net heeltemal van die pad af te laat lyn. En ja, ek was kwaad geweest. Ek was, maar deur die hele rouproses gaan, soos wat mense deur gaan. Ek was kwaad, I regretted. Ja, dit was my baie rowwe tyd geweest, maar baie goeie tyd. Ek het my lewe geniet. Maar ook het op nonsens aangevang. Maar ja, die Here het my beskerm, die Here het my deur dit gevat. En ek het amazing, tussenin dit, nogals, ek het nooit 100% laat gaan van die Here nie. Soos ek gesê het vir 'n paar mense al, ek sal letterlik, dan praat ek nou met die meisie en dan is ek soos, sal ek getuig van die Here is goed uit. Ek sal vir sê, soos, ek kan nie deny that God isn't real. Ek kan, so sit ek nou met die meisie. Ja, en dan moes ek nou bezig om met haar te praat. En dan later dan sal ek al gaan vry wat ek al of so iets gebeur, ja. Of het gaan verder, maar dan sal ek nog steeds vir sê,
Jesus is the way. There's no way I can deny that. Jy het met twee voete in al die baie staan. Yes. Ons kan nie in die koninkryk van die Here kan ons nie selfsugtig wees nie. Dan is jy nie in die koninkryk van die Here nie. Want selfsugtigheid is nie deel van die Here nie. Die Here is deel. Hy deel uit. Dit wat hy het, dit wat hy in ons gesit het, het hy nie vir ons gegee nie, maar hy het vir ons gegee om uit te deel. Ja. En dit is precies wat ek doe, oorals waar ek gaan. Ek sien dit as 'n geleentheid, elke liewe persoon is 'n geleentheid. Ons het so, paar maande terug het ons in ons young adults, in ons kerk, het ons begin handel oor, of hanteer oor building bridges, en om bru te bou, en die bru bou sien dit as verhoudings met mense, en die Here het net my hele perspektief verander. So ek sien alles nou uit 'n geestelike oogpunt uit as 'n geleentheid. Elke liewe plek, elke liewe persoon is 'n geleentheid. Dit is 'n siel wat gered word. Sjoe, ek moet sê ek het net van ons uitstapie van die mall af hiernatoe, van die koffieshop af hiernatoe, moet ek seker dit gesien. Dat jy sien daai potensiaal en soos ons het nou net gepraat oor ongelowige oukie wat jy van in die dorp gepraat het. Ek net besef dat jy wil daai oukie op die regte pad kry. Amen. Want hy is so ver af van hom weg, want hy het hierdie die duivel vertel van groot leens, want die aantreklikheid in sy lewe is baie groot, dit baie materialisties is van baie belangrik. Yes. En dit is so belangrik wat jy sê. Dis ek seker van hy is dieselfde ouderdom as jy man. Ja. So. Ja. Ja, en dit was werklik 'n broer van my gewees. Sure. Even nou nog, ek is so lief vir hom, maar ek het 'n soltaai gebreek nou die dag met hom. En die Here het my in 'n visioen, het hier aan my verskyn en traan het net begin uit my uitkom, want ek was by twee vriende van my gewees en ons het hulle net geworship. En toe sit ek net daar en net in die presence van die Here en toe in die visioen, toe sê ek vir die persoon, toe sê ek vir hom, my brother, I love you, but I have to leave you for a bit. En net daar, toe begin die trane kom, toe sê ek het vir Simonei en sy is toe soos, wow, die Here het 'n soltaai gebreek, het 'n soltaai gebreek met die persoon. Ja. En ek weet deur wie die Here my gemaak het en wat die Here gaan doen deur my lewe, gaan hy hierdie mense se harte draai, hierdie broers en susters van my, wat nog nie deel is van ons koninkryk nie, hy gaan hulle harte draai. Hulle gaan na my toe kom en hulle gaan sê, Zander, maar hoe is dit moontlik? En dan gaan sê, it's all because of Jesus. So. En ek dink die Here gaan dit reg vandag doen. So. En vertel my gou van Januarie maand of iets het gebeur spesifiek wat jy kan sê, maar nou die Here ieweslik in jou lewe ingepomp en jy daai gees net weer ervaar en die joy en alles. En vertel my van jou alledaagse lewe as jy byvoorbeeld jy werk in Port Elizabeth en as jy in Port Elizabeth toe werk en jy luister na gospel musiek. Vertel my van daai ervaring wat jy het. So, ek het 'n spesifieke persoon wat ek ontmoet het, Roan, wat so 'n groot broer van my is in die gees. Ek is so lief vir hom. En die liefde wat hy het vir die Here is, dit het my hart so verander, my perspektief so verander. En enige selfsugtigheid wat ek in my het, deur sy lewe in hom, my hart gebreek. Dit is my breins gebreek. Soos, wow, Here, is dit werklik hoe ons... Dit my laat besef dat ons as gelowiges is so selfsugtig. Dat hierdie persoon het letterlik sy huis, God se huis gemaak. Hy sê vir my die een dag, hy sê, wie is ek om te sê, jy mag nie in die huis van die Here inkom nie. En hy het letterlik net hierdie platform geskep vir mense om in te kom wat gebreek is en gebroken is. En net te kom wees wie jy is. Sure. En deur dit van ander mense. Sure. En dit is net amazing en ek het hom actually 2,5 jaar terug ontmoet by 'n restaurant, hy en sy meisie, sy ex-meisie, en toe begin ek met hulle chat en ons het mekaar nooit weer gesien die een of twee keer, maar nooit gekonnekteer nie, en toe sien ek hulle in December by 'n braai. En toe van daar af, toe ons weer kyk, toe is ons in dieselfde kerk. Ja. En toe het ons net begin 'n vriende raak en die Here het net 'n amazing verhouding gebou tussen ons en... So hy speel 'n groot rol met jou verhouding met Jesus waar hy vandaag staan. Verseker. Hy is so 'n dierbare boeta van my. En hy het so pure Jesus liefde in hom. Dit skyn letterlik uit om uit. Jy het niks te sê en jy kan dit sien. Wow. Dit is so amazing. En
ja, dit is 'n hele proses gewees, klop ander boetas ontmoet deur hom en net letterlik die Here het die vyandelike vriende vervang met geestelike vriende en solid mense in my lewe wat werklik ek kan sê is my vriende en hulle is daar deur dik en dun, praat elke dag met hulle, ons bid vir mekaar, ons konnekteer met mekaar, ons lewe Christelike lewe saam met mekaar, ons lewe Jesus saam. Ja. En so dat het werklik my hele lewe begin verander en ook 'n ding wat vir my baie groot breekpunt was is ek het 'n liefde ontwikkel vir die Bybel wat ek nog nooit vergaat het. Ek het nog altyd gebid daarvoor, maar ek kon nooit, ek het so gesuk altyd tot en met 'n paar maande terug. Om die geestelike konnotasie wat jy daar gewees het. Was dit nie vir jou 'n boek gewees? Ja, dit was nogal so 'n klein boekie baie keer gewees. Ja, dit is amazing. Ek was so dankbaar die eendag toe het ek my Bybel gehad by Rowan en ek vrie toe uit, ek sê, was my Bybel, ek het my Bybel nodig, ek moet hom nou hê. En toe kry ek die Bybel en toe stap ek uit en is besig om te reën en ek my Bybel so en ek sê, my Bybel kan nie nat raak nie, my Bybel, en toe ek my kar inklim, toe klap het my, toe sê, kommentaar en toe sê, wow, ek het 'n liefde vir die Bybel ontwikkel, ek sê, dankie Here daarvoor. Ja, en sterk. Ek sê gister vir Rowan weer, toe sê, Boeta, yes, ek is so lief vir die Bybel, die woord het my hele lewe verander. En letterlik elke lewe dag as ek by toe ry, is my Bybel langs my. Tjoh. Jy weet, so elke geleentheid wat ek kry, maar ek gaan my Bybelkie oop, ek lees hom gou, lees gou 'n skrif vir jou, wat ook al, jy weet. En deel jy dit met kollegas? Ja, verseker. Ja. Dis awesome. Ja. Nee, dis definitief. Dis waar mense met die lig uitleef, né? Amen. Ek is. En is nie lekker om ekskuus te val in die rede, maar is dit nie lekker om met iemand wat ook 'n believer is? Is dit in gesels, dan is dit asof jy mekaar se liggies net groter laat skrik. Verseker. Verseker. Dan trek jy ander mense in die geestelike realm kan jy dit afkom, maar daai mense wil hoor, maar wat is hier, iets is hier die anderste. Yes. En hulle wil graag deel word van die gesprek. Verseker. Ek dink, dit is baie belangrik, dat ons dit doen, oor ons wans gaan met ons lig skyn. Ek bid elke dag dat die Here se lig deur my so helder sal skyn tot in die daglig dat mense se oë sal seer kry. Sjoe. En dis waar dit begin is as jy spreek. Wat hulle gees, want as 'n mens praat met 'n gees, jy praat nie met die vlees nie. As jy met 'n persoon praat, jy kyk vir die gees. Sien aan hulle. Jy praat met hulle. Ja. Met hulle gees. En ja, dit is net amazing om te sien wat die Here mee besig is, veral in ons generasie. Sure. Ons generasie, daar's 'n massive revival besig om te gebeur in hierdie generasie. Boldness, 'n gees van boldness, wat ek nog nooit ervaar het in my lewe nie. En sure. Even vir myself, as ek moet dink waar ek was 'n jaar terug teenoor waar ek nou was, Simon, hy sê my laaste week, sy's so sander, die Here het jou letterlik so vinnig gered en so vinnig groot gemaak. En ja. Dat is amazing. Want ek kyk nou na mense wat 10, 20 jaar op pad al stap met die Here. Ja. En nie om te bous nie, maar sjok. Ek dink ek het dit toegelaat. Ek het myself oopgemaak as 'n wessel vir die Here. Ja. En ek het net ingekom en begin. Sjoe, dit is amazing. Dit is die ding, ons is almal, daar's baie gelowiges daar buite, maar almal is op 'n verskillende vlak. En daarom moet ons net wees wie ons is in Christus en ons moet net die lig skyn. En dit is wat mense gaan verander. Dit is wat mense se harte gaan verander. Absoluut. Ja, so nee, ag, Zander, baie dankie sê dat hy sy getuienis met ons gedeel het vandag en ek hoop regtig dat dit vir jou iets kan beteken daar buite. En jy moet 'n lekker naweek verder hê. En dan ek sal vir julle laat weet wanneer die volgende episode geskiet gaan word en wanneer hy gelaai vir broadcast gaan word. So ja, baie baie dankie Zander, ek waardeer dit. Amen, so groot plezier. Vir jou boldness, as jy gesê het, ek dink jy is deel van die youth en boldness, ek sien dit in jou. Ek wil vir jou baie baie dankie sê dat jy vandag uitgekom het en die storie met ons gedeel het. Ek bedoel dit en ek waardeer dit regtig baie en ja, wees geseend en draai lig uit buitentoe na die mense toe en mag dit voorskyn. Dankie. Ja, so ek wil net baie dankie sê dat jy vandag saam met ons gekuier het en dit is nou die eerste episode van Amazing Testimonies by Ordinary People gewees. En ek hoop regtig dat jy iets geleer het vandag en dat
jy die story kan vat en as jy daarmee kan relate, wil ek graag hê iemand comment onderaan en vir ons vertel wat het vir jou beteken en as jy dalk in dieselfde bootjie was, deel dit met ons en ja, daar kan jy ook kom en jou story vir ons vertel en so kontak my, jy is meer as welkom en ek hoop regtig dat Jesus jy sal seën hierdeur. Jy moet 'n lekker naweek verder hê en ja, tot ons mekaar weer sien, goed gaan.